As 'n liewe gemeente, soos jy weet, het ons 'n klompie fokusareas in ons gemeente. Dit staan ook op die kerk se kalender. Jy kan net daar lees, maar een daarvan is verseker die pastorale bewoondheid, die omgee mekaar, met ander woorde ook predikante wat huisbesoek doen. Dis bietjie skaars en is maar is een van die dinge wat uniek in ons gemeente is. En ek wil nou net by mense vandag bietjie huisbesoek doen en vir jou sê, maak jou deur oop en kan ons 'n video vir jou kom maak en net kom sê wat 'n interessante wonderlike medegelowiges het ons in ons gemeente. Ons wil baie graag hê dat ons mekaar moet leer ken. Ons mis baie om mekaar nie te ken nie. Daarom is huisbesoek vir ons as predikante geen probleem nie. Ons geniet die mense verskriklik baie. So kom ons geniet die huisbesoek by mense daar in Moedwil. Daar's hy en ek het die voorreg dat daar vir my deur oopgemaak is en ons is hier in Moedwil mos en kom ek stel hulle voor aan die gesin wat hier woon. Het ons vir TJ en net Austin en Ina en Johan Pretorius. Hulle is die burgemeesterspaar van Moedwil. Hierdie pragtige Ultra City winkelkompleks hier tussen Rustenburg en Swartrug langs die N4 wat almal baie goed ken. Nou wat interessant is altyd as jy met mense praat, as jy net aan huis kom, bietjie met hulle begin gesels, dan kom jy agter hulle lewe in 'n ander wêreld. Hulle ken ander goed. En ons kan so baie mekaar leer en so lekker kers opsteek op mekaar. Maar het jy al in jou lewe 'n sitkamer gesien soos hierdie? Waar so prent is. Waar 'n padkaart van Suid-Afrika. Is 'n padkaart van Suid-Afrika, Johan? Dis korrek, ja. Daar is hy. En dis nie 'n foto of 'n skildery nie. Nou hoe het jy vir Ina om gepraat? Dat hierdie padkaart in 'n sitkamer is. Wat het gebeur? Nee, wat ek gedoen het is ons as gevolg van die lewe vir interessantheid van dit ons van dit ek begin werk het. Ja. Was deel van as ek aansoek doen by die bank vir 'n kar koop of iets van daardie jaar, dan het hulle altyd gevra vir 'n begroting en ingesluit in my begroting was altyd 10% vir vakansies. Dis fantasties. En dis wat ek gemaak het en ek het gaan vakansie hou of vir waarna toe ook al. En mense ry nooit altyd dieselfde pad nie, jy ry baie keer verskillende paaie en dis wat dit maak. En is 'n grootste gemeene deler en gesamentlike liefde wat jy het. Dis korrek, ja. So jy kan vir ons bietjie, miskien met 'n ander program bietjie vir ons vertel watter ver plekke kan ons ry, maar nou sit ons met 'n situasie. Dis ook hoekom ek die vraag net vandag vra. Hoekom ek reg geïnteresseerd is, want daar's baie mense wat ons ken wat nie kan ver ry nie, dan miskien 'n kort vakansie, wat nie geld vir die duur brandstof nie. Maar is daar dalk 'n voorstel vir nie afry Kaapstad toe nie, maar sommer hierso in Noordwes dalk? Ja, baie verseker. Kyk, ons bly byvoorbeeld hierso. Dis nou jy verskillende parke wat sandparke byvoorbeeld. Okay. Maar wat lekker is, kyk in ons omgewing. Ja. Hoeveel paaie is daar? Waarvan net daai ene teerpad is en daai ene teerpad is, die res is ook grondpaaie. Is almal grondpaaie hierdie. En dis wat dit lekker maak. Ry grondpaaie. Dis onder andere. Mense raak moeg vir teerpaaie, daar's te veel verkeer. Jy sien niks nie. Grondpaaie wys vir jou al die goed wat jy rustig en kalm. So as van die teerpad afkom, grondpaaie dan gaan ons iets sien. Dis hier ons, ja, veral in ons omgewing. Mense kan dit byvoorbeeld vir die gemeente ook sê. Hoekom nie gaan kyk na byvoorbeeld 'n Saterdag of so iets nie. Okay. Mense gaan nou 'n tipe van 'n amazing reis, tipe van vorm, goed, en dan gaan kyk ons. Is dit 'n voorstel? Dit is 'n voorstel wat ek. Is dit uitnodig om moet wil doen? Ja. Dan kom ons hier by mekaar een Saterdagoggend sê nou maar. En dan seker. En dan ry ons hierdie amazing reis. Ja. Nou waar ons ry dink jy? Enige omgewing. Is dit 'n verrassing? Ja, dit moet 'n verrassing. Okay, hoe ver gaan ons ry? Sê om naby 100 km, 100 of 50. Brandstof nodig vir 100 km. 100 in daai omgewing. En so 'n uur stuk ry? Ja, en as jy terug te hang af. Okay. Baie keer is dit baie lekkerder om net te gaan verder rondry in plaas van om net by 'n punt uit te kom, want jy sien die omgewing. Ja. En dis wat dit lekker maak. Ja. Nou ja, so nooi ons bietjie na die huis toe. Ons wil ook met jou kom gesels. Hier is by Johan en Ina. En by net in TJ vandag en hier is hierdie uitnodiging. Kom ons kom Moedwil toe. Ons gaan daai datum kies en dan het ons hierdie amazing reis wat ons sommer hier rondom ons huis in Rustenburg gaan aanbied en ons gaan iets mooi sien. En ons maak iets vir ons maak lekker kinders ook. Is baie lekker baie keer vir al die kinders. Ook, ja. Baie dankie vir uitnodiging. Dankie vir die wonderlike idee. Nee, meer is welkom. Daar's hy. En lekker ritte nog so, vir julle twee saam, hoor. Nee, baie dankie. Mag ons kan saam gaan so af en toe. Ja. Maar ons gaan hierdie my reis saam met julle doen. Nee, ons saak net aan. Daar's hy. Hoe's daai broers susters? Ons gaan dit doen. So ek sê altyd 'n vreemdeling in die kerk is net 'n vriend wat jy nie ken nie. Maar ook interessante mense wat jy nie ken nie. Soos Johan en soos Ina en soos hulle kinders ook. Baie dankie vir julle gasvryheid vandag hier.
waardeer dit baie, dankie vir die oop deur en vriendskap. Nee, baie dankie. Sien mekaar weer. Ons gaan so. Dankie.